Goeiemôre en baie welkom by hierdie uitsending. En mag ek in jy bewus word van die teenwoordigheid van die Here wanneer ons woord gaan lees en ook wanneer ons gedagtes met mekaar wissel. Ons lees net 'n paar verse vanoggend, 'n baie bekende gedeelte uit Filippense 4 van vers 10. Ek was baie bly in die Here dat julle na so lang tyd weer gewys het dat julle nog aan my dink. Nie dat julle ooit my vergeet het nie. Julle het nie die kans gehad om iets te doen nie. Ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Ek weet wat armoede is. Ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding om genoeg te hê, om te eet soveel as om honger te ly. Om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur hom wat vir my krag gee. Ons Hemelse Vader het vir my en vir jou die lewe gegee. En die lewe is 'n geskenk uit sy hand. En hy wil hê ek en jy moet die lewe geniet. En daarom is dit baie belangrik om met tevredenheid te lewe. Wat is 'n lewe van tevredenheid? As jy dit kon uitlei soos wat 'n mens perskes in nie, kon jy heel waarskynlik baie geld gemaak het. Maar wat is tevredenheid? Tevredenheid is nie 'n traagheid nie, is nie 'n luiheid nie. Dit is nie 'n selfvoldaanheid nie. Maar dit is om onafhanklik te wees van jou omstandighede. Met ander woorde, jou omstandighede beïnvloed nie die vlak van jou tevredenheid nie. Hoe kry ek dit in die hande? Hoe gebeur dit dat ek 'n tevrede mens kan wees? Paulus sê vir ons in baie van sy geskrifte en ook die gedeelte wat ons saam gelees het, dat dit val nie sommer uit in jou hande uit die lug uit. Dit is iets wat geleer moet word. Dit is iets wat aangeleer moet word. En nou is dit ongelukkig so dat baie mense reg deur hulle lewe nooit geleer het om tevrede te wees nie. Gevolglik het hulle die lewe nie geniet nie. En dit dan ook beteken dat hulle in die graf is as ontevrede mense. Maar wat is die geheim van tevredenheid? En dan sien ons mense, as ons na die gedeelte kyk van Paulus, dat hy sê ons moet dit vermy om te vergelyk. Ons is so geneig my omstandighede met iemand anders se omstandighede te vergelyk. My situasie met iemand anders se te vergelyk. Kyk wat sê hy vir ons in vers 11b. Ek het geleer om in alle omstandighede tevrede te wees. Alle omstandighede het hy geleer om tevrede te wees. Ek en jy moet onthou dat daar mense is wat altyd meer as ek en jy het, wat beter is ek en jy is, wat heel waarskynlik groter sukses sal hê as wat ek en jy baie meer presteer as wat ek en jy presteer. Maar Paulus sê, nee, ons moet ons nie daarteen blind staar nie. Want, as ons gaan kyk na 2 Korintiërs 4 vers 18, sê hy, ons oog is nie gerig op die sigbare dinge nie, maar die onsigbare dinge. Die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge is ewig. So wat is sy geheim? Hier hy sê, moenie vergelyk nie, maar fokus op God. En weet, dat God jou lewe in sy hand het. En dan kan daar 'n paar verkeerde veronderstellings wees ten opsigte van tevredenheid. Ek moet meer besit. Kan dit my gelukkig maak? Kan dit my tevrede maak? Of ek moet 'n mens wees van wie almal hou, so ek probeer almal se guns wen. En daarin gaan jy ook nie slaag nie, want selfs die Here Jesus Christus terwyl hy op aarde was, het nie daarin geslaag om almal gelukkig te maak nie. Om meer te besit, meer geld te hê, skrywer het een keer gesê, hoeveel meer geld moet jy hê om jou regtig gelukkig te maak? Net 'n bietjie. En dan het hy gesê, nee, as jou inkomste styg, styg jou uitgawes ook. So daarom, kom ons vermy dit om te kan vergelyk. Ek en jy moet ook weet dat die lewe is vol opdraandes en afdraandes. En dit is die volgende geheim om met tevredenheid te lewe, dat ons moet besef dat ons moet dit kan hanteer. Ons moet hierdie opdraandes en afdraandes in ons lewe kan hanteer. En ons moet dit so hanteer dat ons nog steeds 'n gelukkige mens sal wees en 'n tevrede mens. Paulus sê vir ons vers 12, ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is.
van alles het ek ondervinding. Wat het hy met hierdie ondervindings gemaakt? Want hy het ondervinding gehad van baie, hy het ondervinding gehad van min. Hy het heeltemal onafhankelijk geleef van hierdie situasie, hierdie omstandighede. Nie toegelaat dat hierdie omstandighede om onderkry nie, maar dat hy verder kyk, omdat sy fokus is op die onsigbare dinge. Sy fokus is op God en die Here Jesus Christus. In vers 13 kom Paulus en hy sê verder, ek is tot alles in staat deur Christus wat vir my krag gee. En nou kan ek nie baie makkelijk dink of dit verkeerd vertolk, dit wat Paulus hier sê, dat ons dink hy self voldaan al. Hy is groot praterig, of hy het geweldig krag. En dit is hoegenaamd nie die geval nie, want wanneer ons weer gaan kyk na 2 Korintiërs 12 vers 9, het die Here met een baie mooi antwoord na Paulus gekom. Onthou Paulus het een doring in die vlees gehad, en wat die doring in die vlees was, weet ons nie regtig nie. En hy het 3 keer tot God gebid, vir hierdie doring in die vlees. En dit laat een mens denk aan Jesus, wat in Getsemane 3 keer gebid het, dat die Vader sy lijdensbeker voorbij moet neem, of weg moet neem. Die Heer het gekom en hy het nie Paulus sy doring in die vlees weggeneem nie, maar hy het hom geantwoord en vir hom gesê, Paulus, weet jy wat? My genade is vir jou genoeg. En dan kom Paulus en hy sê, hy kan eerders roem in sy swakheid, sodat die krag van Christus al hoe meer word, al hoe sigbaarder word in sy leven. En dit was die geheim. Hy was die groot prater toe hy dit gesê het nie, dat ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee nie. Want uiteindelik was dat deur die krag van die Here Jesus Christus, dat hy ook hierdie doring in die vlees, moeilike omstandighede, wat hy beleef het, dat hy dit kon hanteer. En dan kom Paulus en hy sê hier in vers 19, en my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien, volgens sy wonderbaarlike rykdom. En dit is een belofte van God. Dit is nie net aan die Filippense nie, maar dit is ook een belofte aan my en jou. En ons moet onthou, daar is talle beloftes in die woord van die Heer. Plus binnen 6000. En wanneer ons die woord lees, en wanneer ons die woord ken, dan kom ons af op hierdie beloftes, en dan kan ons dit vir onszelf toe-eien. Maar nou moet ons net een ding weet, dat die Heer voorsien ryklik in elk kind van onze behoeftes. Die Heer Jesus Christus het daar in Matteus 6, vers 31 tot 33 gesê, moet julle nie bekommer oor die dag van morgen, nie moet julle bekommer oor wat julle eet of gaan drink nie, want hy sal vir my en jou sorg. Plaas eerst jou leven in sy hande. Gee jou leven oor in sy hand. En wanneer die Here kom op hierdie belofte kom, en hy sal sê, hy sal in elke behoefte van ons voorsien, dan moet ons weet, God weet wat ek en jy nodig het. Hy sal nie vir ons onnodige goed gee nie, maar hy sal weet wat ek en jy nodig het, so dat ons tevrede kan wees, en dat ons die lewe kan geniet. Wat maak jou vanoggend ontevrede? As jy dit nie kan verander nie, dan moet jy eenvoudig leer, om daarmee saam te leef, so dat jy tevrede mens kan wees, want ons beland in omstandighede, waaroor ons geen beheer het nie. Ons beland in omstandighede, waar ons dit glad nie kan verander nie. Ons moet ook nie toelaat, dat dit ons omstandighede ons ontevrede moet maak, maar ons moet tevredenheid lewe. Ons sal nie in elke omstandighede totaal en al bokspring van geluk nie. Want onherens lees ons ook dat Paulus dit geniet het om in die tronk te wees nie, maar toch het sy omstandighede nie die oorhand gekry nie, en hy was een tevrede mens. En so kon ons sê, het hy wel die lewe ook geniet, omdat Christus waarom die krag gee. En weet jy, Christus is ook daar vir jou. Christus is daar vandag vir jou. Weer eens, die lewe is een geskenk uit die hand van God. Lewe met tevredenheid. Leer om te aanvaar. En uiteindelik kan ek en jy die lewe met oorgawe geniet. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons hierdie wonderlijke gawe het van om te kan lewe. Maar ons moet ook elkeen vanoggend bely dat ons so makkelijk ontevrede kan wees, so makkelijk onvergenoeg kan wees, dat ons so makkelijk U kan verwyd. Maar help ons om die positiewe te sien, en dat ons op U sal fokus, dat ons sal kom en sê, Here Jesus, hier is alles, alles gee ek vir U.
neem dit en maak my een met U, sodat ek met oorgawe kan lewe, tevrede kan wees en die lewe te kan geniet. Dankie dat ons weet, U stap saam met ons deur hierdie dag en ook in hierdie komende week. En dat ons nooit een oomblik daaraan hoef te twyfel dat U nie by ons is nie. Maar dat ons weet, U is bo ons, U is agter ons, U is rondom ons, U is onder ons. En so maak U vir ons toe met U wonderlike liefde. Dankie dat ons weer die geleentheid het om vanoggend te kan hoor dat Jesus Christus is ook daar vir elkeen van ons. In U naam. Amen. Baie dankie en mag julle 'n wonderlike dag hê. Tot ziens.